Hallo julle, ek is Lesa hier so by Vol Huiskru en Kinderhuis Jeugsorgsentrum en vandag soos julle kan sien het ons Vincent Bes wat bietjie by ons kuier en 'n groot verskil in ons kinders se lewens maak. Hulle het met 'n gejuigie aangekom. Die kinders was verstom. Hulle het gladjie geweet wat gaan aan nie. En ewe skielik is dit net Kersvader en geskenke en musiek en glimlagte en drukkies en liefde wat op hulle oorvloedig gestrooi word. En ek wil net sê baie dankie Vincent Bes. En hulle maak regtig 'n groot verskil.